Goeiemôre. Weer eens is die voorreg so groot om jou te groet vanoggend in die lieflike naam van Jesus. Weet jy, die Here lê vanoggend eintlik gisteraand al op my hart. En vanoggend wat ek wakker raak, voel ek hierdie indringendheid om hierdie gedeelte in die woord van die Here te lees. En dis Kolossense 3 vers 16 en 17. Laat die woord van Christus ryklik in julle woon in alle wysheid. Leer en vermaan mekaar met psalms en lofgesange en geestelike liedere, en sing in julle hart met dankbaarheid tot eer van die Here. En wat julle ook al doen, in die woord of in daad, doen alles in die naam van die Here Jesus Christus, en dank God die Vader deur hom. Weet jy, 1 Korintiërs 16:14 sê, wat daarbey aansluit, as jy iets doen vir die Here, doen dit in liefde. En ek dink so vir myself, het ons nie mense geraak wat een keer 'n week op 'n Sondag kerk toe gaan en ons sit in die kerk en ons luister en ons gaan weer huis toe. Sommige van ons doen in die middel van die week, doen ons huissel, maar ons gaan soontoe uit gereeldheid. Maar as ek hierdie woord lees, wat ek nou vir jou gelees het, dan moet ek en jy die, noem het nou maar die kerk, of die woord van die Here navolg elke dag. Ons moet elke dag met die Here praat. Ons moet elke dag vir die Here tyd maak. Nie net een keer 'n week op 'n Sondag, of twee keer 'n week, een keer op 'n Sondag en dalk in die middel van die week weer 'n huissel nie. Maar ons word opgewek, ons word wakker gemaak deur die Here. Ons skuld hom eintlik ons hele lewe. En hoekom kan ons nie die Here elke oggend voor ons huis verlaat, die Here bid, die Here dien, hom loof en prys, lofliedere sing, geestelike liedere sing tot eer van die Here, sing halleluja tot eer van die Here. Dankie Here, met al die dankbaarheid in ons harte, dat die Here ons vir nog 'n dag gespaar het. Ek wil hierdie saak by u los vanoggend, en laat u self daaroor memoreer, maar laat toe dat die Heilige Gees u hart vul. Laat hy sy woonplek opneem, sodat jy 'n kragtige saaier van sy woord sal wees, van Jesus Christus sal wees, onder al die nasies, sodat ons disippels kan maak van alle nasies, en dan hulle weer en hulle weer disippels kan maak, om so die kragtige woord, die liefdewoord, die woord wat vir ons die voeding is, elke dag te kan uitdra. Ek groet u in Jesus naam, Pastoor Gary Brood en Water, 5 minute woordbediening, en weet net, Jesus is baie, baie lief vir jou.